It's been a day, so we got a takeaway. Vanoggend toe moes Wiandré tandarts toe gaan because hy het so 'n bietjie van 'n tooth on top of a tooth situation going on. Maar daar is padwerk hier so by ons intersection, so die busse se skedule is kens. So toe moes ons maar loop tandarts toe en moenie laat die naweek se son julle voel nie. Dit was vriesend koud weer vanoggend. Ek is sommer kwaad. Kom daar by die tandarts, soos die tannie by die reception sommer raserig met my, maar Sakkie nie gaan vir sy regular check-ups nie. Sy raas so met my daaroor, mense sal so dis my tande. Wiandré se kossie, chicken selects, chips en 'n garlic mayootjie. Enjoy my koffie. 3 uur toe bel die skool my. Ek moet vir Wiandré kom haal, hy's nie lekker nie. Heeltemal tooth unrelated. Nou kyk net, dit gebeur nie baie dat ek wens ek het ook 'n kar nie. Maar met die padwerke en die busse wat so kens is, kon ek wragtig vandag gedoen het met 'n chorrietjie. Hierdie is Sakkie se kos, die Philly cheesesteak burger, chippies, chicken selects en 'n garlic mayo. Dankie, my liefie. 99% van die tyd is ons publieke transport amazing. Laat daar nou net 'n bietjie roadworks is. Laat daar nou net 'n bietjie roadworks is. Ek het altyd 'n kar gehad. Die probleem is ek het hom nooit gery nie, want of ek vang die bus, of ek vang 'n trein of ek loop. Ek het hom so min gery dat die battery was meer dood as lewendig. Hy het so lank hier buite gestaan dat hy letterlik onder begin roes het. En toe of course, so kom hy nie sy MOT deur nie, toe het ons hom laat skraap. 99% van die tyd kom ek mooi reg sonder 'n kar, maar vandag was just not one of them days. En obviously as Sakkie by die huis is, hy ry ek met sy kar, maar hy was nou vandag by die werk. So ja, it has been a day. Ek wou nou eintlik vir my slaai gemaak het, maar toe eet ek hierdie hoender nou net so. Because I just cannot be bothered.